Die Sunkissed make-up look. Julle, daai is 'n mooi enetjie, hoor. Bronzer gaan jou go-to baby wees om hierdie sun-kissed effek te kry. So bronzer sit warmte terug in jou gesig, right? So jy moet basies die bronzer sit waar die son jou heel eerste sal vang en sal tan. So ek begin altyd eers om hierso my bronzer te sit. Moenie laat hy droog word nie, so gaan dadelik in met 'n bronzer brush en blend hom uit. So blend hom uit reg bo jou cheekbones, net in daai area, en vat dit na jou haarlyn toe sodat jy ook 'n bietjie meer van 'n snatched effek kan kry. As jy moet pout om te sien waar is jou wangbene, doen dit. Dit is hoe ek aan die begin geleer het. So ek het basies so gemaak. En dis daar waar jou bronzer gaan sit, sien julle? Die tweede plek waar die son my heel eerste sal vang, is hier by my voorkop. So ek dot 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 hom letterlik net so. En dan moet jy begin blend, sussie. Ek vat hom dan van hier af en dan blend ek hom net so bietjie vorentoe, soos in reg bo my brow bone, so daar. En dis waar ek hom basically sal stop met die blending. Nou vat jy net die beauty blender en net op die edges van waar jy 'n bronzer gesit het, gaan ek letterlik net so tap tap om alles net baie smooth uit te blend. What a difference, julle. Hierdie kant is met bronzer, soos julle kan sien, ek lyk getan, ek lyk sunkissed, ek lyk warm. Hierdie kant lyk bleek, hierdie kant is daar geen definisie nie. Ooh, julle, laaste tip. Jy kan as jy wil letterlik net die oorblywende bronzer vat op jou kwas en net hier waar jou jawline is na afblend, want dit gaan jou jawline so bietjie meer accentuate. Tot ek my hele gesig vir julle gedoen. So try 'n bietjie hierdie tegniek en let me know of dit vir julle werk.